zeg goeiemôre en baie welkom vandag by ons video. Hallo. Ek is nou van mamma. Ek kan sien jy's baie nader na jy en wat is hierdie ding se naam? Ek weet nie, ek het hom gevind. Okay, so hoekom is hierdie so nader aan my? Want dit is nie vir jou. Fantasties. Alright. Nee, dit is nie wel, dit gaan naby aan Jesus, maar dis nie daai naby aan Jesus nie. Dis nie ja, kom ons. Ja, dis te warm vir dit nou. Ja, ek het raak swimmer. En daar's 'n weg. Jy moet weer terugkom vir die video. So, ons droom weer om 'n disipel van Jesus te wees en om 'n disipel van Jesus te wees is om Jesus te volg en vir ander te wys van Jesus en te vertel van Jesus, nee, daai ene. Oké, fantastisch. Oké. Ons kan nie Jesus sien nie, so by naby aan Jesus. Okay, so daar's 'n ander manier en daar's 'n ander teken is aan naby aan Jesus bly. So in 1 Petrus 2 vers 21 staan daar die volgende: hiervoor is julle geroep, omdat Christus self vir julle gelei het en in die kruis gestaan en soos julle 'n voorbeeld gestel het sodat julle in sy voetspore kan volg. So okay. So ons moet Jesus volg. Ons moet Jesus voetspore volg. Nou ons kan nie soos regtig gaan soek waar sy voetspore hiersou iewers nie, want ons daar soos dit. Kom kyk, kom sien. Ek kom terug. Nee. Daar's 'n ander manier ons dit doen. O, so daar's 'n ander manier waar ons Jesus se voetspore gaan volg, ons naby gaan bly aan hom. So daar, ag, moet nou net die liedjie sing nie. Daar's 'n liedjie wat dit mooi beskryf. Moenie dit sing nie. Ek gaan dit sê. Ek weet mooi te ding wat 'n liedjie dit is. Dankie tog. Die liedjie is. Lees jou Bybel en betaal die dag. Lees jou Bybel en betaal die dag. As ek meer en meer Bybel gaan lees, gaan ek Jesus leer ken. En ek gaan weet hoe om reg te leef. Okay, so. Daar's 'n verskriklike belangrike en mooi vers in die Bybel wat net vir ons sê hoekom die Bybel so belangrik is. Dit is interessant, nee. Okay. So, as jy kan lees, lees jou Bybel. Ja, lees jou Bybel. Nee, dit sing nie. Okay. So 2 Timoteus 3 vers 16 sê vir ons die volgende. So, mooi luister, nee. Dit sê die hele skrif is deur God geïnspireer. Dit beteken die Here het seker gemaak alles wat ons nou weet, ja, is in die Bybel. Okay. Ja. So, het jy dit? Ja. Okay. En dit groot waarde om in die waarheid te onderrig, om te leer wat is reg, né? Dwaling te bestry om te weet wat is verkeerd, né? Verkeerdhede reg te stel en 'n regte lewenswyse te koop. Jy kan dit wys te jou om reg te lewe. Ja. Mooi. So dat die man wat in diens staan van God, dis nou man en vrou, kind en seun. Ek bedoel meisie en seun. Meisie en seun, né? Wat in diens van God staan, okay. Volkome voorberei en toegerus sal wees vir elke goeie werk. So hierso sê hy, hoorie. Lees die Bybel, want daarin gaan jy weet wat om te doen. Ja. En hoe meer jy dit lees, hoe nader beweeg jy aan Jesus. Ja. En dis baie mooi, né? Dis baie mooi. So, asseblief lees jou Bybel. Lees jou Bybel, bid elke dag. Bid elke dag, as ek hier moet. Wat? Okay, so, kleine maatjies, kinderbybel. Groter maat, Bybel. Lees dit gereeld asseblief. Okay. Dis belangrik. Okay. So ja. Ja, so ons gaan eintlik ons moet 'n bietjie gaan lees, né? Ons moet dalk begin by Genesis, dan gaan ons aan tot Openbaring. Of ons moet Psalm 119 lees. Waar is hy nou? Hoe kom ons nou daar? Ek gaan nou soek want ons moet regtig meer lees. Ons moet regtig lees.